Hallo julle, ek is thuis. Jy het gehoor van die ouwe die dag by die tandarts kom net blijkbaar vir navraag. Hy wil net bietjie uitvind wat kos al hierdie prosesse. Hy sê vir die tandarts man as sy tand nou lelik pyn is en die tandwortel in en daar die ding moet gefiks word. Waarna kyk ou? Dokter sê vir hom al jy kyk omtrent so na so R2000. 3 ure later is jy pertfris. Hy sê vir hom, dokter, dis 'n bietjie styf man, kan ons 'n bietjie skaaf van daai prys nie? Hy sê wel as ek nou 'n bietjie moet skaaf, ons hoef nie al die ekstrale in die te neem, ons kan baie vinniger maak. Ons weet mos nou wat 'n tand seer. Kom ons sê ons kan wegkom miskien vir so 1.5. Hy sê dokkie, is maar nog 'n bietjie straf jong, hoe lyk dit? Kan ons nie nog 'n bietjie potlood skerp maak nie? Hy sê wel op die einde van die dag as ons net gaan net spuit stop in en uit, kan ons miskien dalk hierso kyk na so R1000. Om en by 1000, 1002. Hy sê dokkie, dit is nog steeds 'n bietjie styf, jy weet. Dinge is nie maklik deesdae nie. Hy sê okay, kom in, ons spuit hom, ons trek die tand in en uit R500. Hy sê dokkie, kom ons maak nog so klein bietjie af, net nog so klein bietjie. En hierdie tand as reg regtig gatvol vir die ou. Hy sê vir man, kom in, ons trek die tand, geen narkose, in en uit R200 oor en verby. Hy sê ek sal belangstel daan. Hy sê right, vir wie en wanne? Hy sê vir my skoonmoeder volgende woensdag, wat van so 3 uur? Daar's niks soos Afrikaanse humor nie en daar's niks soos ATKV lidmaatskap voordele nie. Klik op atkv.org.za en vind uit watter windmaker voordele ATKV lidmaatskap vir jou inhou of skakel ons by Johannesburg 919 9000. ATKV, trots Suid-Afrikaans in Afrikaans.